Goedemiddag dames en heren, welkom bij nog een rechtstreekse uitzending van NH Sports TV. Ja. Scheidsrechter van hierdie kragmeting is Elroy Petersen. Losskakel, Willemse wat zaken begin is door die kaptein van Barbarians. Hang op baie hoog en goed ontvang. Die Jonathan Newman van Spring Roses en hy gaan vir ons toe. Oorhandig word. Skop van rondom 20 meter. Zuidoosterwind wat bietjie sterk opkom so aan die kant van Libanon. Kom hy nader, Christoffel. Swipe net toe. Vla wat opgaan. Die telk waar aanskuif. Spring Roses vir die punte. Suksesvolle strafdoel deur die agter Christoffel. Skop van rondom 20 na 22 meter. Willem sy tref om. Die vlag gaat op. En die stelling is gelijk op so aan die kant van Libanon. Tref om. Lik goed. En die vlag waarop gaan. Stelling waar aanskuif. Spring Roses voor 6 punten teenoor 3. En hierdie keer ook een schop van rondom 35 meter. Willemse tref om. Die vla waarop gaan. 6 punten, ja. Dan gaan naar die nummer 3 toe, Faru. Jan Faru. 5 meter van die doellijn af. Kom hij uit, Jacobs. Hij gaat grond toe. Weer beschikbaar bij Hendrik. Kom hij uit, Willemse lang aangee. Naar die nummer, ja! En zo het is weer. En dat is briljant gedaan. Stoffels tref om. En die telling waar aanskuif. 9 punten teenoor 11. Dit beskikbaar op Spring Roses. Hoorn die akker. Beskikbaar vir Loos. Daar kom hy uit. Opgedraai hierdie keer deur die nommer 1. Is Bron. En het lig asof hy daai van sy ligte afgesit het. Hierdie gaan die bal baie goed gedoen. En hierdie keer Lincoln de Tooi. Nelson Dwazi is oor. Dryfmaal. En dat is niet succesvol nie. En hier komt Kraukamp. Groot loopie. 10 meter van die doellijn af. Iverums achter die oond. Dan kom hy uit. Hierdie keer. En Barbarians hulle gaan oor. Baie beter gedoen. En nie die gebied waar Barbarians wil hê Spring Roses moet wees nie. Daar kom hy uit. Gary Mentor die kaptein. Hy klop 1 man. Steeds Gary Mentor en hy gaan oor. Briljant gedoen die buitensenter. Van die doellijn af. Voorspelers waar die meeste doen nou hier. Jansen. Opgepikt deur Aries. Baie naby Aries. Bal wat moet terugkom.
kort aangee. Dus watervoering was alleen. En dat is het einde van die graagmeting. En Springroses na hardvechtende graagmeting is aan die kant van Libanon. Het is hulle voor uitgekomen.